Vanaand op Kombraai sit is die Kombraai Studio se ligte aan. Ons wijn van die week is Welmoed Wijne net buitekant Stellenbosch. Dit word natuurlijk geniet met een heerlijke volstruis nekpotjie. Ons maak een braaidraai op internet met snowball en namchar en sluit af met een varkfilet gebraai op die kole. So sit terug en braai lekker saam met ons. Vir ons leefstijl segment hierdie week gaan kyk ons na buitelugte vir jou braaikamer. Eurolux, een erg Suid-Afrikaanse firma met takke landwyd, was natuurlijk Kombraai se eerste keuse. Eurolux verskaf ligte aan verskeie winkels waar dit deur die eindverbruiker aangekoop word. Ek het 'n draai gemaak by hulle hoofkantoor in die Kaap. En glo my, die keuse is verstommend en moeilik om te kies. Gelukkig was Andrew Wags byderhand om die groot verskeidenheid vir my uit te wys. Van ligte van kinderkamers, kombuise, kandelare, tot natuurlik waarvoor ons hier is, buiteligte vir die nuwe Kombraai studio. Die Eurolux technici het opgedaag en met die afpakslag kon ek sien hier gaan nou lig op hierdie onderwerp gegooi word. Eers is daar opgemeet en toe begin die groot aan mekaar sit. Natuurlijk val die klem deeste op energiebesparing en dit is hier waar Eurolux se CFL, oftewel Compact Fluorescent Lampe, in beide warm en koue wit lig die voortou neem. Deeste raak alles ook kleiner en hier is die klein all shapes and sizes van die LED liggies wat die tuin en braaistudio gaan versier. Hierdie type ligte kan 'n besparing van tot 80% op jou kragrekening hê en gaan natuurlik vir jare hou. Na al die gebore en gekap is die tuinligte gelê en dit is natuurlik opgekoppel met die water features. En heel teen die einde was dit 'n merkwaardige eindresultaat dankse Eurolux se span en hulle produkte. Nou kan ons braai tot in die donker. Maar moenie net my woord daarvoor vat nie. Gaan loer op hulle webtuiste www.eurolux.co.za. Nou by die stadium se kom braai program natuurlik al in volle swang hier op ISTV, maar ek weet nie hoeveel van julle daar buite het al die Kombraai DVD aangeskaf nie. So kry jou DVD is natuurlik beskikbaar by die Agrimart en al die Checkers se landwyd. Binne sal jy presies sien die disse wat ons maak, die kos vir kinders, brode wat ons bak, enige ding wat jy kan imagine wat buite op die kole kan gemaak word, want Kombraai is nie net braai nie. Ons vat buitelug binne kos na die buitelug. Outdoor cooking at its best. Jy kan natuurlik ook 'n bietjie meer sien oor ons Kombraai publikasie. En natuurlik, weet sluit aan op ons webtuiste, gemaakedraai.com. Lees oor ons resepte, stuur vir ons resepte, as jy 'n baie lekker resep het, wat jy weet, die Kombraai kykers sal geniet, stuur vir ons resep, stuur my e-pos, deelwaltheidkombraai.com, gaan kyk op 'n Kerbos Facebook groep, raak deel van wat ons doen, sodat ons braai groot kan maak. Ons braai net een keer die jaar op Heritage Dag, ons braai elke dag. Nou Stefan, jy is die wijnmaker hier by Welmoed, net hier buitekant Stellenbosch. Nou ek sien hier so dat jy het 'n reeks of 'n groot variety van wyne. Maar die Welmoed is 'n baie sterk handelsmerk. Vertel my 'n bietjie meer van die geskiedenis van Welmoed. Man, kom ons gaan terug na die heel eerste geskiedenis toe. Hierdie plaas is in 1695 is hy vir die eerste keer aan Simons van der Stel oorhandig. En natuurlik het daar nou 'n paar nuwe eienaars gekom. Een van hulle was die sogenaamde Jacobus van Heiden en ons het ook nou een van ons wyne na hom vernoem. Dit is twee versnitte wat redelik nuut is tot die Welmoed reeks. Maar soos ek sê oor die algemeen daar 'n hele paar wynmakers het al diep spore getrap in hierdie keller. Die keller is ook redelik oud, maar hy is nog in 'n baie goeie kondisie. En Welmoed was nog van die begin af, die handelsmerk self gaan oor enkel variëteite. OK? En ek sien julle het omtrent, julle het 8 enkel variëteite. Yes. Gaan gou vinnig deur, jou wit variëteit, julle die wit, julle die rooi, julle die rosé en dan natuurlik die vonka. Ja. So enige ou wat 'n braai hou, hy het geen verskoning as hy sê hy het nie Welmoed op in sy rak nie, want julle kyk ter vir almal.
net op. Kom ons werk gou die acht cultivars. Ons grootste verkoper is verseker die Wellmuth Sauvignon Blanc. Natuurlijk een baie bekostigbare prijs. Hierdie specifieke wijn wordt slechts van ons eigen gecontracteerde druiven gemaakt. So ek koop fysisch niks in nie. Ek neem slechts mijn eigen gecontracteerde druiven en alles wordt bij my keller hier op die Wellmuth perceel vervaardig. Ik ga net vinnig deur. Die Chardonnay, ons het in 2006 het ons omtrent so 20.000 kus verkoop. Die stijl was meer gehoud en weet, een bietjie meer gismoer karakter. Ons het echter een bietjie navorsing gedoen en besef dat die mark raak meer gericht in opzicht van lichter, minder gehoude Chardonnays. Okay. Ons het ons stijl verander en huidiglik verkoop ons omtrent 5 keer dat was ons 3 jaar terug verkoop het. So, die navorsing was natuurlijk reg geweest. Okay, dit is ons Wellmuth Chenin Blanc. Chenin is bekend dat hy sy gere, dat hy nie so aromatisch is soos Sauvignon Blanc of Chardonnay. Die volgende is ons Wellmuth Rosé. Dit is die enigste wijn waar die cultivar nie op die label gespecificeerd is. Dit is net een rosé. Alright. Nou, jy rooi wijn. Okay. Ek gaan so met deur al vier gesels. Ons de Cabernet, Merlot, een Pinotage en een Shiraz. Die beste verkopers is die Cabernet en die Merlot, gevolgd door die Pinotage en die Shiraz. Tye keer is daar altijd een reden om iets te vier. Natuurlijk het julle die Wellmuth Vonkelwijn ook. Vertel my 'n bietjie meer van hom. Man, dit is 'n typische Charmat stijl. Nou, sonder om te technisch te raak, Charmat stijl is een baie eenvoudige varsvruchtige stijl. So waar precies is die wonderlijke Wellmuth wijne beskikbaar? Ach wie, jy kan vir hulle optel in enige van jou groot kettingwinkels. Die Checkers, die Spars en die Pick n Pies. Ek dink dit is ook natuurlijk waar ons grootste verkope lê. En drankwinkels? Ja. Gespecialiseerde drankwinkels. Maar nou nie die hele wereld vol nie, maar daar is enkele drankwinkels waar jy van kan optel. Maar natuurlijk is nou winter, so die Transvaalers bly moes nou na boe. So aan die einde van die jaar kom hulle vir die familie by die see kuier. So dan kan hulle natuurlijk julle fasiliteit hier onder besoek, julle het 'n restaurant hier onder. Verseker. En is ideale plek om te kom kuier. Verseker, ons het mense wat proe doen. Dit kan ook gereel word dat daar oor naweek 'n proe gedoen word deur myself. En dit kan dan saamgaan met 'n lekker ete hier by die Dagpond restaurant. En ons is oop 7 dae 'n week. Ja. So ons gaan natuurlijk nou 'n paar van hierdie wyne moet proe. Verseker. So dat ek my eie opinie van jou wyn, voordat ek kan besluit watter van hierdie wyne gaan in hierdie episode van Kom Braai meegekook word. So kom ons begin. Jy moet net versigtig wees voordat jy my wyn afskiet nie. Ek kan redelik aggressief raak. Nee, maar soos aggressief nie. Baie jare gelede is weer hy groot voel met die naam Volstruis, is hy gesien as armanskos. Maar hy het goeie bemarking en een fantastische product, natuurlijk nie dit verander nie. Maar die pot wat ek vandag gemaakt is een Volstruis poikie. Volstruis nek poikie. So, baie makkelijk, ons gaan gebruik Volstruis nek, eie, waternat, wortels, mushrooms, natuurlijk, bietjie Jimmy saus. En dan ons spisserij wat ons vandag gebruik is een van Crown National se batch bags. Kom van hulle, dis deel van hulle So Good reeks. En dis 'n potjie kos batch. So ons gaan hom met bietjie water aanmaak, in die pot sit. En natuurlik, dit word afgesluk of voorberei met die award winning wine, as mense so kan stel, van Wellmuth. Dis hulle 2009 Merlot. En ons het hem klaar hier in een glas. Kijk, hierdie botel is nog toe, maar moet nie denk hierdie mense geen net van een botel in. Nee. So, baie lekker wijn. En die voorkant, moet nie denk is een glas flat coke wat hier staan nie. Dit is omtrent so 450 milliliter van hierdie Wellmuth Merlot. Ek gaan dit in die kos gooi. Nou sê baie mense, heaven behold, jy kan met soke goeie wijn in die kos gooi nie. Daar is een reel daar buiten wat sê, gooi net wijn wat jy bereid is om te drink in jou kos. En dit is precies wat ons gedoen. Moet nie uit cheap asyn wijn in jou kos gooi nie. Gooi goeie wijn in kos, want dit bepaal hoe lekker jou kos gaan wees. So kom ons gooi ons eie so lank in ons pot, wat hier lekker in die prut is, in die achterkant.
voor toemaak. Daar is hy. Hierdie eie lyk nou vir my reg. So het ek nou gemaak, ek gaan hulle gaan uitskep. Want as jy nou heel te die inlos, het eie geneigtheid om totaal en al weg te kook. So ek het hierdie is nou net lekker el dente. As die fancy mense van hom praat. Nou moet die pot vier warm maak, soos nou die volstruisnek insit, wil ek hom seel in al sy kante. Nou, ja, meer sal hoor, hy is mooi. Sy laat ons 'n bietjie op elke kant lê, om mooi bruin raak. Jy kan seel op al sy kante. Jy kan hoor, hy praat nou toch te mooi saam, hy bezig al sy kante te seel. Dit is een spisserij wat omtrent 10 verskillende is vervang. Jy kan sien al die blare, verskillende soorte spisserije wat een is. Beautiful. Maak hom aan met water. En die pot. Nou het die vleis hier dan mooi geseel en af sy kante. En nou kan ons begin om die rest van die groentes hier in te pak. Eerst kom die eie terug. Dan sluit my paar aardappeltjies. Wortels. Nou gaan ek my butternut opsit. En dit pak ek sommer groot, want baie keer is ek geneig om heeltemal pap te raak en weg te koop. So nou as jy opskep, kan jy vir elke ou baie lekker skuif doen. Ok, nou kom hierdie by. Ouwens, hierdie is splinter nie vermoeilikheid. Nou is het tyd vir hierdie welmoed wynkie. Ek gaan langs die kant ingooi, het hy net onder gaan lê. Ok, toe gooi ek langs die kant voorbij. My brein sê, hulle sal eens aan dood gaan eendag. Nou die triek van Crown se batch packs is, makkelijk, lees. Hulle sê vir jou precies hoe jy het moet aanmaak, soos op alweer voorraad van, jy vat so 4 kg vleis, ok, ons is een bietjie minder as dit. Jy vat 2.6 kg water, en jy vat van die batch pack so 500 gram. Met ander woorde, jy moet gebruik 5 keer meer water as batch pack. Soos hierdie is nou 1 koppie. Soos die nou 'n koppie is, dan moet jy nou 5 keer meer water bysit. Ek het nou my 'n groter bak gekry. So al ek doen, ek meng nou net hierdie batch pack van Crown se potjiekos. Ek het niks, ek het geen additionele spisserye opgekap nie. Al hierdie goedjies wat smaak gee na potjiekos, kom uit daai pakkie uit. 5 eenhede water vergeleke met 1 eenheid van die saus. En nou kom die triek. Nou wag ons. Wat maak ons as ons wag? Ons drink 'n wynkie. Wat drink ons? Ons drink welmoed. Se Merlot. Dekseltjie kom op. Cheers. Nou hierdie potjie van ons loop al so vir 2,5 ure. En ek kan julle beloof, hy is doeksag. Kom ons kyk hoe gaan dit hier onder met hom. Nou al wat ons nou gaan doen, ons gaan 'n bietjie droog kook. Kyk hoe lyk hy so. Doeksag. Om hom klaar droog gekook het,
saam met 'n bietjie couscous, potbrood, geurde rysie, plaasjam. Weer 'n pragtige wintersoggend hier in die Kaap en nou sit ek hier in my Kombraai teater. En ek sop die internet danksy snowball.co.za se wifi, baie lekker fasiliteit om te hê. Nou die webtuiste wat ons hierdie week nou gaan kyk is natuurlik niemand anders die as die mense wat al ons hoe is dit ons Hitteborg, Namchar. So namchar.co.za is die webwerf waarna ons hierdie week kyk. Op die webwerf kan jy sien presies waar hulle hout vandaan kry, wat 'n goeie diens lewer. As jy nou kyk, hulle lewer eintlik 'n diens in Namibia en hulle haal natuurlik die hout uit sodat die gras kan groei. As die gras groei, is daar meer beeste en dan natuurlik meer bees op te braai hierso op Kombraai. So kyk op namchar.co.za presies wat ons Hitteborg doen. Dis natuurlik danksy snowball.co.za wat vir ons wifi gee hier in ons Kombraai streek. Hierdie se dag op Kombraai is dit groot bederf. Vandag braai ons varkfilet. Nou varkfilet het 'n baie fyn weefsel. Hy het ook die minste vet van enige van die snitte van vark. So raak baie vinnig gaar. En weer eens, ons gaan vandag, ons gaan hom in 'n Sosati roostertjie sit. Gaan baie eenvoudig maak. Ons het twee varkfilet hierso. Natuurlik as jy net varkfilet gaan voorsit as jou vleis, al wat jy doen, sny hierdie spesifieke varkfilet in die middel deur. En as jy bietjie meer bykosse en daai tipe goeders het, sny hom in derdes. Ons gaan hom net bietjie met olyfolie rap. Ons gaan bietjie van Crown National se paprika opsit, klein bietjie mosterd, grove sout en dan natuurlik gaan ons hom rap met vellose streekie bacon met dit met tandestokkies vassteek en in die roostertjie sit. Natuurlik met 'n wyntjie. Kom ons begin. Jy kan sien is beautiful varkfilette. Ook 'n ding wat jy nie sommer op die vertoon yskas van jou slagter kry nie. Want varkfilet is 'n baie skaars snit. Daar's net twee varkfilette in 'n varkkarkas. En as jy kyk hoeveel vleis kom uit 'n karkas uit om twee klein filette te kry, baie skaars. Bel vroegtydig sodat jy weet jy gaan jou varkfilet kry wat jy gaan hom nie in die vertoon yskas kry nie. Dood eenvoudig. Rap hom so 'n bietjie of smeer